Het jy nie geweet nie? Dis die eerste woord wat ek daarvan hoor. Ek gaan nou dadelik vir 'n paar dadelvingers uitpak. I don't think she'll be able to eat them. He must have put up a hell of a fight. He might have been crucified, but this guy did not go out like a lamb. But I thought it hadn't spread. Van Rolle in 7de Laan en Home Affairs tot Interrogation Room en Homecoming. En Tati Moshe se talent hou haar gewild by televisie gehore. Toch bly sy plat op die aarde en wil graag teruggaan na haar gemeenskap en veral jong meisies inspireer. Sy, haar broers en susters was allemaal op school hier by Laerskool Marajaneng in Katlehong op die oostrand van Gauteng. Daarna kry sy haar matriek by St. Andrews Girls School in Bedfordview en gaan swat drama by Tut in Durban. Het jy enige advies vir jong meisies wat nou nog op school is en wat groot drome het soos wat jou nou was? Dit moet jou passie wees. Die ure is baie lank. Dis nie altyd glitz en glamour nie. Jy kan vir maande sonder werk sit. Maar ek geniet dit. Dis my lewe. Ek kan nie my lewe sonder drama voorstel nie. Die heel eerste rolprent waarin Tati in 1996 gespeel het, Kenny en Adam, onthou sy as 'n hoogtepunt en voeg by dat dit op die amptelike lys van die Kaan rolprentfees was. Maar eers terug in Katlehong, waar sy by haar familie gebly het tot sy 18 was. Sy en haar een broer was glo goed stout en het byna een keer al huis afgebrand. En dat die baie min mense weet dat Katlehong plek van sukses beteken. En hoe gepas dat jy hier gebore was? Ja, gepas. Baie dankie. Ek het baie mooi herinneringe van hierdie huis. Kan ek dit soen? Ja, ek het hier met my ma, my pa, my twee broers en twee susters gewoon. My ma was 'n social worker, my pa was 'n surgeon. Ek weet dat jou ma 5 jaar terug oorlede is en dat sy 'n groot invloed op jou lewe gehad het. Wat was die een ding wat sy altyd vir jou gesê het wat jy nou nog saam met jou dra? Die liefde te versprei. Liefde, liefde, liefde. En om almal dieselfde te behandel en net 'n gawe mens wees. En Tati is steeds na haar familie en kuier ook graag saam met vriendinne. By Zitsies in Auckland Park, Johannesburg, vind ons uit dat twee van haar susters dan saam met haar in die SABC 2 rille reeks Tola te sien is. En Tati speel 'n hoofrol daarin. Finally! Hi! Dis Harriet Manamela, die Kalm 1. Dis Leratum Velasse, die... ek weet nie. Dis Weela Boy, ek weet nie. Ek kan sien julle is allemaal baie goeie vriende, maar hoe beïnvloed saamwerk julle vriendskap? Dis die eerste keer die vier van ons saamwerk. Hulle is nie net my samewerkers nie, hulle is my steunpilaar. En daar is 'n baie gesonde kompetisie tussen ons. Ons het fun, opstel. Kyk, ek ken Tati vandat ek 19 jaar oud was en ek is nou 33, so ja, dis baie lank. Sy is vir my soos familie. Ek het haar in 2004 ontmoet en sy het daai tyd my ma gespeel op Home Affairs. And even in real life, you know, she's really like my mom. I remember when I gave birth to, she came to the hospital to come in and see me and Baba, and the nurses at the hospital were like, hey, you know, grandma has come to see the Baba. And I was like, yeah, well, this the Oma. Oh, wow.